Goeiemôre. So groet ek hier in die naam van Christus Jesus, ons Here en die Koning van die Kerk. Meer is welkom, ieder en elk, by hierdie oordenking. Een rustige rustdag u toegewens en een betekenisvolle stemdag, DV 1 November toegewens. Een nota of twee vir u aandag. Dankie dat ek u daarin kan herinner dat dit hervormingssondag is. En daarom te sê, loof die Here vir sy woord in ons hand, ons woord in die taal wat u en ek praat, maar ook ingeskryf deur die Heilige Gees in ons harte. Lees gerus as jy 'n kans het Romeine 1 vers 16 en 17 en beleef die vreugde van daardie stuk waarheid. Lidmate van die Montana Poort Gereformeerde Gemeente wat ongesteld is en wie se name ongelukkig Vrydag nie in die poortpos opgeskryf is nie. Ons dink aan u. Spesifiek Noekie Steenkamp, Fanny de Bruin en Pieter van Graan. Saam te kan sê, ons kyk op na die berge, is dit waar ons hulp vandaan kom? Ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde geskaap het. Amen. Ek nooi u om saam met my belydenis te doen van u geloof. Psalm 146:2 se eerste strofe. Ons belydenis te maak in die oggendtyd van hierdie mooi dag. En ek sê, prys die Here, loof en prys hom. Ek, ons, wil God se lof besing, want hy is magtig, loof en prys hom. Ons wil God ons loflied bring, en solank ons leef hom eer, loof die groot en troue Heer. En dan ook die Here se wet. Ja, Eksodus 20 en ander Ou Testament gedeeltes. Vanoggend Skrifbereiming 14:1 se derde strofe. Beoefen die godvrugtigheid en wees jou medemens altyd tot voorbeeld in jou lewenswandel. Jy moet uit liefde teenoor God, in opdrag van die groot gebod, uit liefde tot die naaste handel. O God, staan met die Gees ons by, sodat u liefde in ons bly. Amen, sê ek en jy. Ons bid nou saam. Heere God en ons Vader in die hemel, ons aanbid u met ons hele wese, hart en mond en hande, willige offerhande, alles wat ons is en het, die opstandingsdag van Christus Jesus, u woord, die waarheid, vir ons opgeskryf en ingedra, ook tot by die laaste Oktoberdag 2021. Dankie Here, dat u ons God en Vader is, dat u ons name ken, dat u die pad vorentoe vir ons bepaal.
Dink aan ons. Hou ons styf vas. Kerk en koninkryk. Dink aan ons en elke landsburger saam. As die nuwe dag aanbreek en dit 1 November word en dit plaaslike verkiesing stemdag is. Seën die stemdag. En gebruik landsburgers in die diens. Ek dink aan hulle wat siek is, hulle wat treur, hulle wat swaar kry. Ek dink aan ons kinders, die matrieks, die graadeentjies, al die ander grade met wat in hulle hart en gemoed omgaan en aangaan. Student, docent, onderwyser, ons elkeen aan u hand, die November maand, tegemoet. Dink ook aan hulle, Here, as ons u daar verdank, wat seën op seën beleef, met wie dit goed gaan, wat geen kronkel op die pad van die lewe beleef nie, reguit pad. Maak ons dankbaar, as het goed gaan. En Here, ons bely, dit gaan toch met ons goed, want U is ons God. Ons loof U en pleit om Christus Jesus wil om skuld vergifnis, hoor ons gebed, Vader, in sy naam en in sy krag. Amen. Kom ons neem die Here se woord nader in bediening van sy woord, maar eers by die Here se woord saam te lees. As u die Bybel by u het, 2 Konings 6 vers 8 tot 23 en dan te blaai na Hebreërs 11 vers 1 en 2. Eerst 2 Konings 6 vers 8 tot 23. Luister 'n bietjie en deel met my in die vreugde van wat hier opgeskryf is. Die koning van Aram was in oorlog met Israel gewikkeld en het telkens met sy offisiere afgespreek dat hy op 'n sekere plek sy kamp opslaan. Die man van God het dan aan die koning van Israel die volgende boodskap gestuur: pas op dat u nie na daardie plek toe optrek nie, want die Arameërs trek soontoe op. Gevolglik het die koning van Israel boodskappe deurgestuur na die plek toe wat die man van God aan hom genoem het en hom voor gewaarsku het. Die mense daar was dan keer op keer voorbereid. Die koning van Aram het baie onrustig geword hieroor. Hy het sy offisiere laat roep en vir hulle gesê: ek wil van julle weet, wie van ons dra nuus oor aan die koning van Israel? Een van sy offisiere het geantwoord: nie een van ons nie, u majesteit, maar die profeet Elisa daar in Israel kan vir die koning van Israel vertel, selfs wat u in u slaapkamer sê. Die koning van Aram het gesê: gaan vind uit waar hy is, dan stuur ek manne om hom te vang. Die koning is meegedeel, hy is in Dothan. Die koning stuur toe perde, strydwaens en 'n sterk mag daarheen. Hulle het in die nag gekom
en die stad omsingel. Die morgen vroeg het die slaaf van die man van God opgestaan en toen hij uitgaan, sien hij een leer rondom die stad met paarden en strijdwaans. Maar wat zei hij? Ach, meneer, zei die slaaf van Elisa, wat gaan ons nou maak? Hij het geantwoord, moet niet bang wees nie, die wat bij ons is, is meer as wat bij hulle is. Elisa het gebid, Heere, maak toch sy oe oop, dat ik kan zien. Die Heere het die oe van die slaaf oopgemaak. En hij het gezien. Die berge rondom Elisa was vol paarde en strijdwaans van vuur. Toen die Arameërs op hem afstorm, het Elisa tot die Heere gebid, slaan toch hierdie mense met blindheid. Die Heere het hulle met blindheid geslaan, net soos Elisa gevra het. Elisa sê toe vir hulle, dis nie die regte pad nie, en dis nie die regte stad hierdie nie. Kom achter my aan, dan lei ek julle tot by die man vir wie julle soek. Hy het hulle na Samaria toe gelei. Toe hulle in Samaria kom, sê Elisa, Heere, maak hierdie mense se oë oop, dat hulle kan sien. Toe het die Heere hulle oë oopgemaak, en hulle kyk, toe is hulle binnen in Samaria. Die koning van Israel het hulle gesien, en toe vraag hy vir Elisa, moet ek hulle doodmaak, meneer? Moet ek hulle doodmaak? Nee, moet hulle nie doodmaak nie, was sy antwoord. Sou jy mense doodmaak, wat jy met jou eie swaard en jou pijl en boog krygsgevange geneem het? Sit vir hulle eet en drink goed voor, dat hulle kan eet voordat hulle teruggaan na hulle koning toe. Die koning van Israel het vir hulle groot feestmaal gegee. Nadat hulle geëet het, het hy hulle laat gaan, terug na hulle koning toe. Die bendes van die Arameërs het toe nie weer in die land Israel gekom nie. Wat 'n interessante stuk Gods openbaar. En dan te blaai na Hebreërs 1, excuse, ek sê verkeerd, Hebreërs 11, vers 1 en 2, om te glo, is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, en dan hierdie woorde, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien. Dit is immers vanweë hulle geloof, dat daaroor die mense van die oudtyd met soveel lof getuig is. Tot daar uit die Here se woord. En dan, lieve kind van God, ons fokusvers 2 Konings 6 vers 16 en 17 met as tekstema kyk oop oog, verder dieper as vlak voor jou. Kyk oop oog, verder dieper as vlak voor jou. Lieve kind van die lewende Here, die 2 Konings 6 vers 16 en 17 tekstverse en die verse voor en na vers 16 en 17 in 2 Konings 6. Sê my, wat beteken dit vir u en my? Wat sê dit vir een my? Hoe gebruik een mens die verse uit die ver terug Ou Testament in die nieuwe heden vandag se tyd? Die slaaf van Elisa, wat, kom ek sê dit so, asof
in hierdie ou wêreld met al sy dinge een oggend wakker word en besef, ons is omsingel, ek en Elisa. Te besef die Armeese leer is rondom die stad met pere en strijdwaans op ons hakke. Die probleem het ons ingehaal, dis voorbij. Dis net ek en Elisa, dink hy. Asof die lewe met sy dinge, hierdie slaaf van die man van God, omsingel het. En hierdie man, een mens, soos hy en ek, wat op 'n oggendtyd besef, die ontsnaproutes is toe, ons is vas. Vasgekeer. Want al wat hy die Elisa slaaf sien, is net moeilikheid, niks anders nie. Hy sien net probleme, hier gaan hulle nie uitkom nie. Andersom gesê, die Elisa slaaf staar hom blind. Hy kyk hom vas teen die Arameer probleem. En die slaaf, as ons na hierdie verse eenheid kyk, vra vir Elisa, ag meneer, wat gaan ons nou doen? En mag ek vra, broer en suster, kind, jong mens, is dit moontlik precies die vraag, as gevolg van watter probleem ook al in die lewe, op grond van watter probleem ook al in die lewe, is dit die vraag, ach, wat gaan ek nou doen? Vasgekyk in die magtige Arameese leer. Hierdie slaaf van Elisa. Die onheilspellende gesig van 'n skare gewapende tot die tande toe soldate op die horison. Dis verby. Hierdie slaaf sien honderde gesigte, net soldate waar hy kyk, en hy weet wat is die uiteinde. Belangrik om te verstaan. En ek onderstreep dit. Hy sien net dit. Hy sien net die probleem. Hy staar hom blind. En hoor wat sê Elisa vir sy onderdaan. Moenie bang wees nie. En hier kom dit. Die man van God sê, moenie bang wees nie. Die wat by ons is, is meer as wat hulle is, vers 16, Elisa se slaaf staar hom blind. En daarom, kyk 'n bietjie mooi, bid Elisa, Here, maak tog sy oë oop, dat hy kan sien. Is dit nie mooi nie? Allermooi en allerkorrek, help my slaaf, o God, om te kan sien, wat te kan sien, meer te kan sien, ver dieper te kan sien, as net hier vlak by hom.
en die armeer soldaat. Here, maak my slaaf se geestes oog oop, sodat hy 'n slag kan sien wat, hoor mooi, wat die werklike toedrag van sake is. Maar toe Here, my slaaf tel net homself en vir my, en dis twee. En dan vergelyk hy dit met die krygsmag rondom die stad. Dan kyk weer mooi en hy dit saam met my gehoor. Die Here verhoor Elisa se gebed. En toe sien die slaaf die berge rondom Elisa vol strydwaans van vuur. Wat beteken dit? Daarom het ek vir u Hebreërs 11 gelees. Hebreërs 11 moet ons hier betrek, nie waar nie. Want geloof is die bewys wat God aan ons gee, dat hy die dinge wat ons nie kan sien nie, waar sal maak. Kyk en sien Elisa en sy slaaf raak. Kind van God, die Here het met sy engele skaar 'n laar rondom Elisa en sy slaaf getrek. Sien u, God was vir Elisa 'n groter werklikheid as die wêreld met al sy probleme. God was vir Elisa 'n groter werklikheid as die krygsmag van die Arameërs. Hoekom? Want Elisa, so wil ek glo, het op sy pad geleer om die onsienlike te sien. En sy slaaf, meneer, wat gaan ons nou maak? Het is net ons twee. Nee, sê Elisa. Nee. En sê Elisa, binne die konteks van hierdie verse, as God by jou is, my onderdaan, is jy mos altyd in die meerderheid. En dit geld vir u ook vanoggend en môre en ander dag. Hoe kan ek dit sê? Is dit waar? As God by u is, is u altyd in die meerderheid. Inderdaad kan ek dit sê, want Psalm 91 vers 7 en 8 bevestig dit. Onthou u, al val daar duisende langs jou, 10,000 by jou, vir jou sal niks tref nie. Vers 8 van Psalm 91. Hoor, kind van God, met jou oë sal jy sien hoe die goddelose gestraf word. Elisa se slaaf, broer en suster en kinders vanoggend, jong mense, hoor. Die engele
saam met die stap. Maar ewige vleuels sweef oor u, geruis van reuse vlerke, en asof dit nie alles nie hoor, rondom u. Mag ek so sê, rondom u, behalwe die Arameese soldate, is Gods ewige trou die harnas van die sterke. Vrees daarom dan geen ramp nie. My broer en suster, sien die onsienlike. Kyk rondom die stad. Is nie net die Arameese leermag nie. Rondom u is nie net probleme nie. Sien die onsienlike. Moet u nie blind staar teen die realiteite van die lewe en die krygskare wat die omring nie, wat dit ook al mag wees, kyk ver. Kyk verby hierdie wêreld. Kyk verby u omstandighede. Smeek die Here dat u nie sal in een krimp van vrees omdat die probleme van en in u lewe vir u dalk groter is en groter geword het as God nie. Mag ek vra, sien u dat die wat by u is, meer is as die by hulle? Hoe vra ek nou? Ek bedoel, kyk mooi. Want hoor die Here Jesus sê, hoor hom, by jou, al die dae, tot die volëinding van die wêreld, Matteus 28:20. Hoor dit, beleef dit, sien dit, kyk, om Christus wil. Rondom u ruis die engele voet met liggewiekte tree, hul kom u tegemoet en lei u op u wee. Hul bied op Gods bevel u aan die hulp van wilge hande en, hoor mooi, en dra u waar u reispad gaan. Oriewe, rotse rande. En Elisa se slaaf vra, ag meneer, wat gaan ons nou doen? Amen. Groet u tot de volgende keer en sê, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met u wees.
Amen.